Goeiemôre hier in die middel van hierdie wonderlike week wat die Here vir ons gegee het, waar hy voor ons uitloop en waar hy ons agterhoede beskerm. Ek wil vandag vir jou vra om weer die vraag vir jouself af te vra. Waar is God in my lewe? Ons het maandag begin by die Here is voor. Gister het ons nagedink oor die Here is agter ons. Vandag is ons teksvers Johannes 10 vers 28 wat die Here sê en ek is onder jou. Johannes gebruik die wonderlike beeld as Jesus sê, niemand sal my uit my hand uitruk nie. Vir die kinders het ek altyd verduidelik, dis soos 'n speelmannetjie wat jy in jou hand hou, wat jy regop sit en as jy jou hand so 'n bietjie skud, dan val die mannetjie om, maar hy val nooit uit jou hand uit nie. Dis die belofte van die Here as hy vanoggend vir jou sê, ek dra jou. Al val jy soms om, al voel het of ek en jy struikel, al voel het of die lewe ons woes behandel en ons geskud word. Dink aan die beeld van die soldaat mannetjie in jou hand. Hy val om, maar hy val nooit uit nie, want die Here dra vir my en vir jou in sy hand. Mag jy vashou aan hierdie teks van Johannes 10 vers 28, wat sê, niemand ruk jou uit my hand uit nie. Die Here dra jou, al struikel jy soms. Vertrou die Here, dat hy jou die krag gee, om elke dag voluit te kan lewe. Mag jy voel, hoe jou vandag dra. Here, baie dankie, dat ons in u hand is, dat u vir ons optel en oor die pad neem, al struikel ons soms, al voel het soms of ons omval, dan weet ons, u is die Here, wat dra. Dra ons elke dag, Here, wat op ons eie kan ons nie. Amen.